there's a difference between need and greed. As jou familie nie kos het nie en jy wil kos op die tafel sit, dan kom stroop jy 'n rooibok of selfs 'n buffel en jy vat die vleis terug of jy sny 'n bout uit vir jou familie dat hulle iets te eet het. Dan kom stroop jy nie 6 of 4 of 3 renosters en verkoop die horings en hou aan terugkom nie. Ek is Pieter Steyn. Kom ons gesels land en sand. Advokaat Ansie Venter, een van die voorste aanklaers van georganiseerde misdadigers in Suid-Afrika. Dankie dat jy ingestem het om land en sand vandag met ons te gesels. Ansie, jy was meer as 40 jaar 'n staatsaanklaer in die regsberoep en jy het onlangs afgetree. Geniet jy die dae sonder 'n swart toga voor 'n landdros of 'n streeklanddros? Ek geniet sommige van die dae, ek geniet nie al die dae nie. Daar's maar dae wat 'n mens terug verlang, maar dit is hom nie elke dag sleg nie. Ansie, in die 4 dekades wat jy aangekla het, jy was so 'n paar jaar daarvan of 'n kort tydjie daarvan in die meesterskantoor as ek reg verstaan, het jy baie skuldig bevindings gehad. Maar voor ons by al die sake en veral die renoster sake kom, tel ons van jou grootword jare op die Hoëveld. As ek reg verstaan, was dit op 'n plaas. Dis reg. Ek het groot geword op 'n plaas tussen Hendrina en Ermelo. My pa het maar geboer, eintlik groot gesaai, maar daar was ook 'n melkery en daar was ook skape. Wille plaasdogtertjie gewees. Ek dink tussen die ouderdom van 3 en 7 was daar nooit wat ek gereeld 2 heel elmboë en 2 heel knieë alles saam gehad het nie. Groot geword met die basiese waardes. My pa en my ma het geglo aan jy weet die eenvoudige dinge. Ons was die waardes geleer van respek vir ander mense. Ons het huisgodsdiens gehou in die aand om die eetkamertafel. My pa en my ma het my baie vryheid gegee. Ek wou baie goed doen. Ek het sport gedoen, ek het atletiek gedoen, ek het debat gepraat, ek het alles gedoen wat daar was en hulle het my altyd laat gaan, maar die groot les in ons huis was, jy het altyd 'n keuse, solank as wat jy bereid is om die konsekwensies van die keuse te dra. Ek het skool gegaan op Hendrina, van graad 1 tot matriek, klein hoërskooltjie van 365 kinders en ek is baie trots om te sê dat ek is die produk van 'n klein plattelandse skooltjie. Maar ja, plaaskind, heerlike kinderjare gehad, ongekompliseerd. My sussie was 7 jaar ouer as ek, so ek het maar so half op my eie groot geword. Pa se kind, baie in die veld, lammetjies gedra, blommetjies gepluk vir ma, en dan het hy altyd gesê, onthou, ons kan nie al die blommetjies pluk nie, want daar staan nie volgende jaar saad vir nuwe blomme nie. En onthou, ons kan die lammetjie nie te lank dra nie, anders verloor sy ma sy reuk. So, dis maar hoe ek groot geword het, 'n regte plattelandse kind. Was jy in die koshuis of het jy elke dag in en uit gery van die plaas af? Nee. Ek was bevoorreg, ek het in en uit gery. Ons is in en uit gery van die plaas af. Ons het later dorp toe getrek, so die laaste paar jaar was ek toe in die sommer stapafstand, maar nee, ek was nooit 'n koshuiskind tot ek op universiteit gekom het nie. Jy het baie vryheid gehad en jy was gereeld met stukkende knieë en elmboë. Jy was 'n staatsaanklaer en jy het vir reg en geregtigheid geveg in die howe. Maar was jy self 'n gehoorsame kind en 'n soet kind en kry mense kind soos 'n stout dogtertjie? Ek was 'n gehoorsame kind in die sin van my pa het net een keer gepraat. Hy het nie sy stem verhef nie, hy het ook nie gedreig nie, maar as hy een keer gepraat het, het jy geluister. My ma het maar so nou en dan die plat hand ingelê. Ek was gehoorsaam in die sin van met die groot dinge, maar stout, ook maar eie sinnig. My ma het gesê ek was 3, toe klim ek al op 'n stoel en haal my eie klere uit die kas uit. So ek dink ek was 'n wille dogtertjie, maar nie noodwendig stout dat ek my ma en my pa grys hare gegee het nie. Jy het nou gesê jy het debat gepraat en sport gedoen en so aan, maar het jy 'n gunsteling vak op skool gehad? Ek dink as ek nou een moes uitsonder, sou ek waarskynlik gesê het Afrikaans. Jy wou, as ek reg verstaan, aanvanklik 'n polisievrou word. Jy wou polisiediens toe gaan. Ja, ek wou met alle geweld polisie toe gaan. My pa het gesê dis reg, ek kan gaan, maar my ma het gesê jy gaan eers universiteit toe en wanneer jy die dag tuis kom met 'n graad agter jou naam en jy wil dan nog polisie toe gaan, dan kan jy gaan. Nou ek het toe nou die graad ding gaan doen, maar toe ek nou terwyl ek besig was om te studeer, het die aanklaersgog aan my nou gebyt en toe is ek nou nooit polisie toe nie, hoewel ek oortuig is ek so 'n goeie polisieman gewees het. Ek het ook al die jare 'n wonderlike verhouding met die polisiemanne gehad. So ek het miskien so die beste van al twee wêrelde gehad. En waar kom jou belangstelling
in, as ek dit nou op 'n goeie manier kan noem, misdaad vandaan of kom ons sê geregtigheid? Ek was van kleins af baie sterk op geregtigheid. Ek het van kleins af onregverdigheid en ongeregtigheid gehaat. Jy weet die kind wat ingedoen word by die skool, selfs die hond wat afgeskeep word by die kosbak as die ander hom wegdruk. Ek het van kleins af 'n groot sin vir geregtigheid gehad. Op skool nooit ongehoorsaam nie, een van die goeie kinders, maar opgestaan vir wat ek geglo het reg is. Een van my onderwysers het gesê ek was 'n baie passievolle jong tiener. So ek dink my sinne vir geregtigheid het daar begin en toe hierin, ja, ek dink ons was dan dit 8, 9 se kant het daar 'n program op TV gekom, Petrocelli. En hy was nou so 'n ou wat in die howe was en ek dink hy toe nou net die laaste stukkie van my oortuiging het ek toe nou besluit, nee wag, die reg is vir my of die wetstoepassing, een van die twee is vir my. As 'n mens so kyk, almal kom nou nie so gereeld in 'n hof soos 'n aanklaer nie of selfs nou en dan joernaliste nie. Maar as 'n mens so kyk na TV-programme, is dit sê net maar iets soos kruisondervraging so dramaties soos wat mense op 'n TV-program sien? Ag nee, eers naaste my nie. Nee. In die eerste plek die mense wat die Amerikaanse reekse soos LA Law kyk, of soos Law and Order gekyk het, daar bestaan nie regtig daar bestaan nie so iets nie. Miskien in Amerika, maar nie in Suid-Afrika nie. 'n Kruisondervraging het ek maar altyd ondervind is soos jy gooi die aas uit in die water en partymal moet jy weet om die aas 'n bietjie te laat hang. Ander kere katrol jy stadig in en ander kere katrol jy bitter vinnig in. Ek was 'n redelike wat sal ek dit noem? 'n Goeie kruisondervraer. Ek het gehou van uit die heup uit skiet. Ek het meer uit die hart gekruisondervra as altyd net met die intellek. Maar nee, die hof is eintlik maar 'n vervelige plek. Baie mense wat daar kom sit, sien ek, hulle kom sit altyd om te luister en dan na so 'n uur of 2 dan sien ek nee wat daar gaan hulle. Dis nie meer vir hulle nie. Dis lekker in die hof as jy weet wat jy doen. Dis lekker as jy 'n goeie voorsittende beampte en 'n goeie opponent het. Maar nee, nie naaste my so dramaties nie. Niemand kom druk sy vinger in jou oog as jy getuig en niemand val jou ook in die rede en beperk jou om te sê jy mag net ja of nee sê nie. Gelukkig bestaan dit nie. Dis maar 'n kwessie van kruisondervraging se basis is om die waarheid te kry. En ja, dit is wat jy maar doen, jy probeer die waarheid kry. Jy is toe tikkies toe om regte te swat en jy het later Unisa LLB gedoen. Vertel ons van jou jare toe jy geswat het. Was dit vir jou lekker op die kampus? Dit was my lekker. Ek was nooit vreeslike wat sal ek dit noem? Ek was nooit 'n vreeslike uitbundige student nie, maar dit was lekker. Ek was in Asterhof en van my tweede jaar af van Vergeet My Nie wat Asterhof se anneks was. Vergeet My Nie is die pragtige ou Kaaps-Hollandse gebou. En ek was gelukkig om daar te wees. Ek het in Up and Down the Stairs gebly. Was my kamer se naam. Lekker goed gedoen. Betrokke bietjie by sang, bietjie netbal gespeel vir die koshuis. Betrokke by IKEA, die KJA van die Universiteitsoord. En toe in my derde jaar het ek my man ontmoet en toe het ons nou begin uitgaan. So my studentejare was lekker, maar ek was nou nie op die VSR nie. Ek het nie dronk geword by die Joel nie. Ek het nie te veel klasse gebank soos ons gesê het nie. Ek was te bang vir 'n BB-weiering wat soos ons dit genoem het. So, maar ja, ek was ook daarom nou nie so blou kous dat ek net studeer het nie. Ek dink ek het miskien 'n redelik goeie balans gehandhaaf, maar ek het hom nie skandes gemaak nie. Ansie, jy het nou gepraat van jou man Karel, jy het hom ontmoet op universiteit en julle is toe getroud terwyl hy nog geswat het, maar jy het al begin werk want 'n dominee swat mos amper vir ewig. 'n Dominee het daai jare 7 jaar studeer. Ek het al begin werk by die meesterskantoor. Maar daar was baie studieskuld van Karel se kant af. Sy pa het gesê as jy oud genoeg is om te trou, dan moet jy 'n bietjie finansiëel ook julle kant begin bring. So ek het toe gewerk by die meesterskantoor. Ek het toe reeds by Unisa ook deeltyds met my LLB begin, maar ek het ook oor tyd gewerk in die aande. Hy het 2 werke gehad, hy het gestudeer en hy het 'n bietjie een van sy dosente gehelp en hy het ook by die Transvaalse provinsiale administrasie het hy so deeltydse klerklike werk gehad. So ons het hard gewerk, swaar gekry,
Maar ons het altyd kos op die tafel gehad en ja, ons het sy studies deurgesien. Ek het toe hy klaar studeer is hy 4 saai toe verplaas as dienspligkapelaan in Middelburg en dis hoe ons in Middelburg beland het. Maar ja, ek het gewerk terwyl hy nog die student in die huis was. Net so vinnig oor die meesterskantoor gesels. As jy terugkyk, was dit vir jou half 'n vervelige werk of was dit ook lekker? Nee, in retrospeksie dink ek nie dit was vervelig nie. Dit was ook nie vervelig toe ek daar was nie. Weet jou eerste werk is altyd opwindend en dit was my heel eerste voltydse werk. Dit was lekker. Ek het eers by die gedeel gewerk totdat die eksekuteurs aangestel is en daarna is ek oorgeplaas na die deel wat die boedelrekeninge nagesien het. Dit was vir my lekker. Bietjie te veel roetine na my sin. Ek is nie baie groot op roetine nie. Dink dis hoekom aanklawerk my ook gepas het. Maar dit was lekker. Ek dink miskien was ek te naïef om te besef dis eintlik maar 'n bietjie vervelig. Ek het goed gedoen daar. Ek het my werk dink ek goed gedoen. Ek het ook interessante mense daar ontmoet. Daai jare was die meesterskantoor nog baie toeganklik vir die publiek. Deesdae is dit minder toeganklik. Ek onthou ek het eendag 'n tannie gehad wat gekom het uit Danville uit en wat 'n boedel kom aanmeld het. Nou ek het besef, dis die sout van die aarde hier's nie 'n eksekuteur of 'n prokureur of 'n bank wat help nie. Sy het gekom met die dokumente en ek het haar dit help invul en sy het dit self kom doen. En toe die boedeltjie afgehandel is, dit was maar 'n ou klein boedeltjie, daar was omtrent niks nie. Toe daag sy weer eendag daarop, toe bring sy vir my melktert wat sy gebak het, om dankie te sê. En ek het by die huis gekom en ek het snot en trane gechunk oor daai melktert van die tannie uit Pretoria Wes. So dit was, ja, in retrospeksie, 'n ander tyd, maar ook 'n kosbare tyd. Ansie, jy het nou gesê jou man is opgeroep vir sy diensplig as 'n kapelaan in Middelburg en dis hoe jy daar geland het. Het jy toe daar begin aankla? Ek het hier begin aankla op die 1 Februarie 1986. Bloedjonk, grasgroen. Ek het nou die dag vir iemand gesê my toga het nog na Dippenaar en Reyneke se winkel geryk. Ek onthou ek het die eerste dag by die kantoor aangekom met 'n pink rokkie en pink sandale. En waarskynlik 'n pink ponyster dink ek. As ek weet nie, ek kan nie meer onthou of my hare vas of los was nie, maar bitter naïef. Ek het niks geweet van pornografie nie. Ek het skaars geweet van vuil grappe, 'n plaaskind beskermend groot geword. Ja, so groen, maar jy leer baie vinnig, dis 'n ander wêreld hierdie as waarna jy gewoond is. Jy het nou begin aankla in Middelburg. Wou jy nooit 'n soort 'n pastorievrou word wat bidure reël in bazaars en so aan, of het jy dit maar ook gedoen? Ek het dit ook gedoen. Ons is in 1989 is ons na Blinkpan toe, Blinkpan gemeente. En ek onthou by Karel se by ons ontvangs in die gemeente het ek vir die vrouens daar gesê, my naam is Ansie, ek is nie mevrou nie. Ek gaan julle ook nie susters noem nie omdat ek nie ook 'n kind van die Here is of 'n geswore NG Kerk lid is nie. Ek voel nie gemaklik daarmee nie. Ek sal julle op julle name noem of oom of tannie as dit moet. En ek wil net vir julle sê, ek weet die vraag loop in die gemeente, ek gaan nie ophou werk nie, ek het nie bedank nie. Ek bly 'n aanklaer want ek glo dis waarvoor die Here my geroep het, maar ek sal ook my plek hier vol staan. So nee, ek het inderdaad, ek het die kerkkoor afgerig. Ek het help reël aan die bazaar. Al wat ek gedoen het, ek het die vroue vergaderings geskuif na die aand toe, want deur die dag was ek in die hof. Maar verder het ek alles gedoen wat daar te doen was. Ek het nie 'n ander keuse gehad. Daar was 'n paar tannies wat krities was, veral een tannie was baie krities. En in die tyd wat ons in Blinkpan in die gemeente was, het die Van Rooyen ding gebeur met die 6 meisies wat mos so verdwyn het. En toe hou ons 'n inligtingsaand op Blinkpan vir die hele gemeenskap, nie net vir die NG Kerk nie, om mense net 'n bietjie in te lig en net die aandag te vestig op die gevare wat daar is en die verdwyning van kinders. En ek het toe gepraat namens die aanklaers en ek het 'n polisiebeampte gehad wat gepraat het namens die polisie wat die saak ondersoek het. Ons het ook 'n mediese dokter daar gehad en ons het 'n maatskaplike werker daar gehad. En my praatjie daai aand moes iets in die tannie geroer het, want toe ons nou na die tyd tee drink, jy weet mense drink altyd by kerkfunksies na die tyd tee, toe kom sy by my, toe sy haar oë vol trane, toe sê sy vir my, ek weet nou, jy is waar jy moet wees.
Almal kan koeksisters bak en kan tee maak, maar nie almal kan doen wat jy doen nie. So ek dink ek het die twee balle redelik goed in die lug gehou. Hy het seker maar nou so nou en dan pap op die grond geval, maar nee, ek was nie net 'n mevrou Dominee nie, maar ek was daarom ook nie 'n totaal afwesig in die pastorie nie. Kan jy jou eerste saak wat jy aangekla het, kan jy dit onthou? Ja, ek kan dit baie goed onthou. Dit was 'n saak van die narkotika bureau, SANAP, soos ons hulle maar genoem het. Hulle het daardie tyd die straatprostitusie ondersoek. En hulle het toe 'n prostituut gevang op straat vir, soos die wet daai tyd gesê het, uitlok, aanlok of lastigval van mense op straat. Dit was my eerste saak, was 'n straatprostituut wat ek aangekla het in terme van die wet destyds. Ek het 'n skuldigbevinding gekry. Vir my 'n vreemde wêreld. Ek het daarom seker geweet wat die woord prostitusie beteken, maar ek dink dit was omtrent al. Ek het mos nou maar af die plaas gekom. En het jy dit ooit ondervind dat jy soort van 'n kapokhaan prokureur gekry het wat gedink het jy's 'n vrou en jy weet hulle gaan sommer maklik nou hier oor die aanklaer loop? Oeg, dikwels. Ek gaan seker nou op tone trap, maar die advokate en die prokureurs van die stad het nogal dikwels hierdie wanpersepsie dat die plattelandse aanklaers is so 'n bietjie agter die klip, jy weet. Ons weet nie regtig wat aangaan nie en eintlik is die teendeel waar, want op die platteland moet jy alles kan doen. Hier is nie daar was nie daai jare spesialis aanklaers wat die ingewikkelde bedrog of die verkrachting of die ingewikkelde motorongeluksake gedoen het nie. Ons het alles gedoen. Maar ek het hulle baie gekry. 'n prokureur van Pretoria wat gekom het om 'n meneer, ek sal ook maar die sy van noem nie, dalk leef hy ook nog, om 'n beskuldigde te verteenwoordig wat 204 km op die N4 gery het met sy Porsche. En die prokureur het daar aangekom en sy arm so om my skouers gesit en vir my gesê, Ounooi, wil jy nie maar liewer oorweeg om hierdie saak terug te trek nie? Jy weet, ek staan bekend as die spoedspesialis. Nou, Ounooi het toe nou nie die saak teruggetrek nie, en daardie Vrydag op die voorblad van ons dorpskoerant, die Middelburg Observer, het die prokureur en die beskuldigde so op hulle sye gelê op die enginkap van die Porsche, om die foto te neem vir die koerant, en het die prokureur toe vir die koerant gesê, hy's eintlik net hier om sy reputasie as spoedspesialis te kom vestig vir eens en vir altyd. Ek was, soos ek jou gesê het, bloedjonk en groen, maar ek het uiteindelik 'n skuldigbevinding in die saak gekry en ek het die wind uit sy seile geneem, want ek het besluit, ek gaan 'n joernalis roep met wie die beskuldigde 'n onderhoud gevoer het, en hy het vir die joernalis, hy sal nie omgee as ek sy naam genoem nie, De Wet Potgieter, en hy het in 'n onderhoud met De Wet Potgieter, wat toe vir die Pretoria News gewerk het, die opskrif van De Wet se artikel was, ek was nog maar in derde rad. En toe het ek dit aangebied as 'n bekentenis aan 'n privaat persoon. Die prokureur was buite homself van woede. Dit was my heel eerste bekentenis. Ek het skaars geweet hoe mense doen. Vir die mense wat weet, dis mos 'n binne verhoor en allerhande voorvereistes. Die bekentenis is toegelaat en die meneer is toe skuldig bevind en die spoedspesialis se reputasie het toe nou in Middelburg aan die hand van Ounooi so effens 'n knou gekry. Raak 'n mens ooit op jou senuwees voor 'n voorsittende beampte? Ja, elke keer. Ek was nog elke keer het jy die vlinders op jou maag, meer senuweeagtig vir sommiges as ander. Jy kry die moeilike landroste, streeklandroste en regters, en dan kry jy die meer toeganklikes. Maar daai vlinders op die maag het ek maar altyd gehad. Nie so seer vir die voorsittende beampte nie, maar vir die hele enorme verantwoordelikheid wat op jou skouers rus. En ja, jy het die moeilike voorsittende beamptes gekry. Jy weet, in hulle reputasies het hulle vooruitgeloop. Jy het baie vinnig gehoor, die een se aanklaer was al in Denmark, en die een se aanklaer het migraines begin kry. En dan is jy maar versigtig, maar die geheim is maar net altyd uitdrukkenlose pokergesig. Jy laat vir daai voorsittende beampte nooit agterkom hoe jy aan die binnekant voel nie, en jy sorg dat jy voorbereid is. Meer voorbereid vir die moeilike een as wat jy ooit in jou lewe was. So ja, ek was senuweeagtig, maar ek is daarom nooit met iets gegooi van die bank af of uitgetrap van die bank af oor iets nie. Jy het nooit 'n broek gedra nie. Jy het altyd 'n romp of 'n rok gedra. Ja, dit was absoluut 'n persoonlike ding.
Die NVG en die mense daar buite moet asseblief nie dink ek propageer nou dat vroue aanklaers nie langbroeke mag hof toe dra nie. Dit was 'n persoonlike ding vir my. Toe ek begin aanklaar voor 'n ou landdros het hy eendag vir my gesê hy sal nooit dat sy dogter gaan regte studeer nie want vroue aanklaers verloor hulle vroulikheid. En ek het altyd gevoel die geheim om suksesvol in die hof te wees is om 'n suksesvolle vrou te wees wat jou vroulikheid behou. En as ek voor die spieël gaan staan het met 'n swart langbroek en ek het my toga bo-oor aangetrek en ek het voor die spieël gaan staan met 'n swart knierond en my toga oor aangetrek, dan die prentjie en die rond net vir my was dit die mooi professionele prentjie. So ja, ek kan sê dat ek nooit in my lewe met 'n langbroek hof toe gegaan het nie. Ek dra 'n langbroek buite die hof in my sosiale lewe, my privaat lewe, maar ek was altyd in die hof met 'n rok of 'n swart knieromp en oordentlike hoë hak sandale of skoene. Jy was die eerste spesialis aanklaer vir georganiseerde misdaad. Hoe het dit gebeur? Ja, dis reg. Ek het in die distrikshof aangekla vir so 3 jaar, toe het ek 'n telegram gekry. Daai jaar het jy nog 'n telegram gekry wat sê ek word oorgeplaas na die streekhof. Was ongelooflik ontsteld want wat weet ek nou na 3 jaar, deesdae gaan 'n streekhof nou na 6 maande, maar ek is toe streekhof toe. En toe het ek, nadat ek 'n streekhof aanklaer was, het ek toe 'n senior aanklaer geword. En terwyl ek senior aanklaer was, het ek die destydse prokureur-generaal wat later die direkteur van openbare vervolgings geword het, Dr. Jan de Oliveira, het ek aan hom begin kerm en begin soebat. Hier is plek in ons regstelsel vir 'n spesialis aanklaer. Ek het altyd gevoel en ek dink dit tot vandag toe nog my grootste bate vir die departement justisie en vir die NVG was in die hof. Ek kon al die administrasie doen en ek het dit gedoen, maar in die hof was waar ek op my gelukkigste was en ek is seker waar ek die beste ook gedoen het. En ek het vir hom probeer sê, hoekom moet 'n mens nou in 'n kantoor gaan sit en met leers werk en aanklaers bestuur en kyk dat die staatskarre vol brandstof is, net omdat jy nou 'n senior posisie bereik het. En ek het aan hom gekerm uiteindelik vir omtrent 9 jaar. En toe het hy uiteindelik gesê, nou maar goed, kom ons probeer dit, en hy het toe vir my die eerste spesialis aanklaerspos in Suid-Afrika geskep. Ek moes toe ook my senior aanklaerskantoor by die landdroskantoor ontruim. Ek het letterlik by georganiseerde misdaad in hulle kantore gaan sit. En toe het ek georganiseerde misdaad geëet, geslaap, geleef. Dit was my enigste verantwoordelikheid was hulle en hulle sake. Ek het die oggendparade saam met hulle gaan bywoon. As hulle uitgetrap is deur die bevelvoerder oor iets wat fout was in die dossiere, het ek dikwels links gestaan, langs hulle op die rooi tapuit. En dit het ek gedoen totdat ek uiteindelik, wel dit was deel van spesialis aanklaer, maar totdat ek uiteindelik met die Renholster sake voltyds begin werk het, en die laaste 5 jaar het ek toe as 'n senior advokaat by die DOV met Hooggeregshofsake gewerk. Buite nou die Renholster stropery, watse tipe georganiseerde misdaad het jy aangekla? Dwelmsyndikaate. Ons het 'n baie interessante projek gehad van privaat dokters wat staatsmedisyne gesteel en verkoop het. Soos jy weet, is staatsmedisyne veronderstel om gratis te wees. Dit was nogal interessant en een van ons beskuldigdes was 'n relatief bekende dokter in die Laagveld. Ons het ook 'n saak gehad van apteke wat spesifiek polisiemanne geteken het en wat dan kruideniersware in hulle apteke aangehou het. En dan het hulle dit deurgesit vir die polisiemanne as eise teen Polmet, terwyl dit eintlik geld was vir kruideniers. Veediefstal, ek het 'n veediefstal syndikaat gehad. Ja, ek het gesê van die dwelmsyndikaate, regtig groot dwelmsyndikaate, bedrog, korrupsie en daardie tyd het kaartklonings, die kloning van bankkaarte, het begin 'n epidemie word. Ek het 'n baie interessante projek daaroor ook aangekla, onder andere 2 Bulgare wat al die pad van Bulgarië gekom het en hier 'n basiese syndikaat begin het om mense se bankkaarte te kloon. So dit was, ja, soos ek vroeër gesê het, van 'n plattelandse aanklaer vir 'n spesialis aanklaer. Vir my was dit ook so, ek moes alles kon doen. En die polisiemanne, hulle kon net aan my deurklop en instap, so jy moes al die vrae kon antwoord.
En as jy dit nie kon antwoord nie, moes jy vinnig gaan uitvind vir die antwoord, want jy's 'n spesialis aanklaer, jy's veronderstel om alles te weet. Kom ons kom by die renosterstropery en die aanklaery daarmee begin het. Jou eerste saak, ek dink dit was letterlik 'n jaar of dalk in dieselfde jaar nadat jy as 'n spesialis aanklaer aangestel is, het jy jou eerste renostersaak gedoen. Dit was kort daarna. Ons het geen idee gehad dat die renosterstropery so gaan ontplof op daardie stadium nie. Dit was 'n man van iewers naby Hoedspruit wat 'n renosterhoring te koop aangebied het. En daar is toe vir hom 'n oudtydse lokval, soos dit destyds bekend gestaan het, is vir hom gestel deur 'n polisieagent. Ons polisieagent was iemand van Mpumalanga Toerisme en Parke Agentskap, die Parke Raad soos dit daai tyd bekend gestel het. Ons renosterverkoper het toe nou met 'n helikopter ingevlieg. Die ontmoetingsplek was toe nou naby Middelburg, in 'n redelike beboste deel, want die taakmag was op die toneel. Ons aanvanklike inligting was die man is bitter gevaarlik. Hy kom swaar gewapen en hy's half iets soos 'n maffia karakter, wat toe gebleik het nie die geval was nie, maar die ontmoetingsplek was toe daar en hy het toe daar die renosterhoring aan die agent verkoop. En ja, dit was 'n leerkurwe. Dis een van die goed wat ek nie geweet het hoe doen mense dit nie. Ek het dit toe maar net baseer op die algemene beginsels van 'n lokval. Maar ja, dit was reeds as ek reg onthou, was die saak afgehandel in die begin van 2008 en ek het 'n spesialis aanklaer geword in April 2007. Daarna het dit net begin ontplof. Die eerste saak wat jy gedoen het, wat jy 'n stroper, nie net 'n verkoper moes aankla nie, sê nou maar wat 'n renoster geskiet en die horing uitgekap het. Ja, aanvanklik is die renosterstroopsake in die streek of in Helspruit gedoen. Want dit was die naaste aan die Wildtuin. En ek het daar my eerste renosterstroop saak gedoen. Die Landros is ook intussen al oorlede aan kanker. En dit was nogal 'n baie emosionele ervaring. Die foto's van die renosterstropery is gruisam. Dikwels sien jy video's wat nog meer gruisam is. Die veldwagters maak gewoonlik video's wanneer hulle die renosters moet gaan genadedood toedien. Die rugstring afgekap met 'n panga, die oë uitgekap, die horing lewendig afgehaal. Maar my eerste stroopsaak was daarom nie daar was nie 'n video nie, maar die foto's ontstel 'n mens. Die beskuldigde het 2 renosters gestroop, en hy is toe skuldig bevind aan renosterstropery. Nou in Mpumalanga het jy net een vonnis gekry vir renosterstropery en dit was 10 jaar. Die wet sê 10 miljoen rand of 10 jaar of beide. Ons het nie in die renostersake die 10 miljoen rand deel geken nie. Ons het net die 10 jaar geken en hy het 10 jaar vir elke renoster gekry, so hy 20 jaar gekry. En ja, dis 'n lekker gevoel. Dit gee jou bevrediging. Later, toe die renosterstropery so epidemie geword het dit jou oorweldig en het jy begin voel, jy maak nie 'n verskil nie, al kry jy 20 en 30 en 40 jaar. Maar ek en my kollega wat toe later saam met my die sake aangekla het later gesê, ons kan die renosters net wreek een saak op 'n keer. En jy maak aan die prentjie wat daar voor jou is nou 'n verskil. En nou ja, toe het die streekhof president die renostersake geskuif Mashishing toe, dit was destyds Lydenburg streekhof toe. En dis eintlik 'n verhaal heeltemal op sy eie toe die stryd begin en ons het op die 7de Maart 2017 het ons toe die spesiaal toegewyste renosterstroophof wat die enigste in die land is in Skukuza in 'n klein nederige ou hofgebouetjie het ons daar begin. Ek het foto's gesien waar jy by renosterwesies is. So jy was nie net in die hof nie. Nee, miskien kan ek jou vertel in 2008, kort na ons die eerste saak gedoen het met die lokval, het hulle in Songimvelo Natuurreservaat, dis 'n natuurreservaat tussen Badplaas en Eerste Hoek in die ou Kangwane. Daar is 'n provinsiale natuurreservaat Songimvelo. En daar het ook, dit het later gebleik 'n syndikaat, het hulle 6 renosters gestroop. Dit was 'n verskriklike tragedie. Ek was ook saam met
Jean de Beer van die Mpumalanga Toerisme Agentskap was ek op die toneel en het ons gestaan daar by die karkasse. Ek moes later my stewels weggooi want ek kon die reuk van die maaiers nooit weer uit my stewels uitkry nie, maar so in elk geval, en daar was onder andere toe 'n 8 weke oue 'n renostertjie wat ons Shongi gedoop het, omdat sy nou van Shongimvelo afgekom het. Nou, op daardie stadium was daar nie renoster weeshuise en renoster toevlugsoorde vir renosterwesies soos daar vandag is nie. Daar was ook nog nie 'n formule hoe jy hulle groot kry, wat se tipe melk hulle moet kry nie. Ons het letterlik met die hulp van 'n wildsveearts, Dr. Kobus Raad, het ons letterlik geëksperimenteer hy. En ek en 'n paar van my kollegas het toe 'n projek van stapel gestuur en borge gekry. Ons het poeiermelk, baba poeiermelk gaan vra by Spar en by Pick n Pay. En vriende van ons het elkeen 'n blik poeiermelk geborg. En so het ons toe nou vir Shongi, elke kans wat ons gekry het, was ons by Shongi op die plaas. Ag, sy het 'n groot verband gehad, haar gesiggie was toegedraai met 'n groot verband, want hulle het haar met 'n panga gekap, net bokant haar een oogie. En ja, so het ons beurte gemaak om vir Shongi te voer, en ek het die dag vir haar bottel gegee. Hulle is vreeslik vraatsig, die ou goedjies, en terwyl Jean toe nou haar tweede bottel gaan maak, toe gee ek solank my vinger vir haar, om aan my vinger te suig, terwyl totdat die bottel nou kom, want dis mos nou wat ek gewoond is met die lammetjies en die kalfies op die plaas. En toe kan Shongi nie verstaan waar kom daar die melk uit nie, en toe byt sy dwars deur die eerste lid van my middelvinger. Haar tandjie dwars deur gebyt. Ek het my dokter gebel uit Nelspruit uit, want ons woon in Middelburg, en vir hom gesê, Chris, jy moet asseblief vir my wag, ek gaan laat wees, jy sal vir my 'n klem in die kaak inspuiting moet gee, 'n renoster het my gebyt. En hy het so stil gebly aan die ander kant van die telefoon en gesê, Ansie, die lyn is baie swak, ek het nou gehoor 'n renoster het jou gebyt, maar wat het jy eintlik gesê? Toe sê ek, nee, 'n renoster het my gebyt. Nou, dit was klein Shongi, ek het vandag nog die letsel en ek dra dit met trots. En so het ons vir Shongi groot gekry. Sy's later na 'n reservaat toe in Gauteng en kalfies gehad maar ja, dit was Shongi se verhaal. Ansie, georganiseerde misdaad is fascinerend vir my. As 'n mens verslae lees soos die Global Initiative Against Global Transnational Organized Crime, is syndikaate soort van vervleg. Mense kry byvoorbeeld sê nou maar 'n renosterstroop syndikaat sal ook betrokke wees by ander misdadighede en so aan, sê nou maar 'n taxibaas of wat met taxi mafia tipe goed te doen het. Het jy dit so ervaar? O, definitief. Om vir jou 'n voorbeeld te noem, as ek sommer kan begin met die Chinese. Bykans al die Chinese wat ons aangekla het in renosterstroop verwante sake, het ook tentakels gehad met perlemoen en ook tentakels met dwelms. En dikwels was die betaalmiddels oor en weer 'n renosterhoring vir dwelms of dwelms vir 'n renosterhoring. In Mpumalanga spesifiek, die twee groot syndikaate waarmee ons in Mpumalanga self gewerk het, was die direkte verbintenis was transitorowe en renosterstropery. Een van die grootste transitorowers in Mpumalanga het waarskynlik agtergekom dat die risiko van renosterstroop kleiner is en die wins is veel groter. Daar's nie die risiko van mense wat die polisie wat rowers doodskiet op tonele ensovoorts nie. En hy was betrokke aktief by transitorowe, uit basies 'n span transitorowers gehad en hy het 'n span renosterstropers gehad. So daar's definitief 'n groot interaksie of wisselwerking tussen hulle. Ons het ook gekry dat die syndikaate, afgesien van die renosterstropery en die transitorowe, het hulle ook dikwels mense in die banke, binnekontakte in die banke, wat hulle geld help was en wat vir hulle inligting gee uit bankrekening. So nee, dat georganiseerde misdaad in Suid-Afrika groot en vervleg is tussen al die misdade is absoluut geskryf. Ons het ook dikwels gekry dat die Chinese selfs betrokke was by donkievelle en dat hulle soms betrokke was by mensehandel, wat 'n groot tragedie op sy eie is.
So die kriminele praat met mekaar. Hulle het dalk elkeen hulle spesialiteitsgebied, maar hulle ken mekaar en hulle help mekaar uit en hulle woeker onder mekaar. Afgesien van ongeag watter misdaad dit is. Wat doen hulle met donkievelle? Ja, ek klink nou soos 'n aanklaer wat renostersake aangekla het, wat ek is. Soos omtrent alles in Suid-Afrika wat gesmokkel word, gaan dit China toe, Thailand toe, na die Verre Ooste toe. Hulle gebruik daar is 'n tipe van 'n gel aan die binnekant van die donkievelle wat hulle gebruik in kosmetiese produkte en in medisyne. Daar het 'n grootskaalse slagting van donkies plaasgevind. In sommige gebiede is daar amper nie meer donkies oor nie, want hulle het of die donkies gesteel of dood eenvoudig die mense oorreed om die donkies vir 'n appel en 'n ei aan hulle te verkoop. En dan is die donkies letterlik so skape afgeslag en net die velle is dan uitgesmokkel na die Verre Ooste toe. Dieselfde met skilpaaie, met verkleermannetjies, met voëls, met spinnekoppe, met broodbome. Die meeste van die produkte se eindbestemming is die Verre Ooste. Ek praat nie eens van die Itermagog skibbe nie. Dit gaan net alles Verre Ooste toe. Tot leeutande en leeuvet en leeunaals en Ja, die leeutande is 'n nuwe groot probleem. En omdat dit moeiliker is om 'n leeu geskiet te kry, vanselfsprekend as 'n renoster, maak hulle of gebruik van die leeu's in gevangenskap of hulle vergiftig 'n karkas. En dan kom vreet die leeu die vergiftigde karkas en dan kry hulle die leeu so. Maar saam met die leeu vrek daar dan ook 20 aasvoëls, 'n jakkals, 'n hyena, almal wat dan van daardie vergiftigde karkas eet. Die kleiner voëls kom pik weer aan die dooie aasvoëls en aan die dooie leeu en so dit 'n kettingreaksie wat jy het geen idee hoe ver daai golfies uitkring na buitekant toe nie. Hansie, jy was te sien in Bonnet de Bot en Susan Scott se dokumentêr Stroop en daar sien ons nou min of meer die hele waardeketting van renosterhoring en renosterstropery. Soos jy gesê het, dit eindig maar meestal in die Verre Ooste in Vietnam en China en so aan. Skakel die mark vir renosterhoring met stropers op die grond. Met ander woorde, is daar stroopnetwerke, sê nou wat in die buiteland sit wat met die voedseldate of met 'n middelman en dan die voedseldate skakel in Suid-Afrika? Ja, nee, verseker. Die tipiese as iemand nou vir jou 'n teoretiese voorstelling sou teken van 'n tipiese renoster stroopsindikaat, dan is vlak 1 die stroper, vlak 2 is die korrupte amptenare wat betrokke mag wees, vlak 3 is die plaaslike aankoper van die renosterhorings, vlak 4 hy's eintlik die middelman, vlak 3, vlak 4 is die koper in Gauteng, wat dit dan uitvoer na vlak 5 toe, die finale koper in die Verre Ooste. En veral die vlak 3, die middelman, het direkte kontak met as daar korrupte amptenare betrokke is met hulle en met die stropers op die grond. Een van die syndikaate wat ons aangekla het, as jy agterna kyk na die geskiedenis en jy sien die grafieke en die skematiese voorstellings van hulle selfoonkommunikasie, dan sal die middelman byvoorbeeld met die Chinese in Johannesburg praat wat die horings aankoop. En dan sal hy vir hom sê, my manne is in die veld, ek wag dat hulle terugkom. En dan kontak hy die stroper en hy vra vir hom, hoorie, is julle al in, hoeveel horings het julle gestroop, hoeveel is beskikbaar, hoeveel kilogram is dit? So daar's direkte kontak. Daar is die wat sal ek dit noem, die opportunistiese stroper wat dalk een keer wildtuin toe kom en 'n horing stroop en dit dan probeer verkoop. Maar die feit van die saak is, die stropers wat oor en oor kom en wat baie stroop, het reeds 'n afsetgebied. Dis hoekom hulle aanhou terugkom. En daardie afsetgebied is dan, soos ek jou sê, die plaaslike aankoper, die nasionale aankoper en uiteindelik die internasionale aankoper wat ons nooit sien in Suid-Afrika.
Hoe moeiliker is dit om 'n stroper, sê nou maar die ou wat nou fisies die werk doen, die skietwerk en die uitkapwerk, om hom skuldig bevind te kry? Dis nie moeilik in terme van dat daar nie getuienis is nie. Die moeilik daarvan is eerder geleë in die ongelooflike vertragingstegnieke wat daar is in die sake. En die geharde stroper, sy eerste manier is, hy probeer borg kry. En wanneer hy borg gekry het, wat in Skukuza bittermin kan ek sê gebeur het, dan het hy begin, dan kom hy met prokureur A by die hof, ons stel uit voorlopig om 'n datum te reël, die volgende keer kom prokureur B. By die volgende verskyning is of die beskuldigde of prokureur B siek. By die volgende verskyning is daar prokureur C. So vertraag hulle dit letterlik, en nou praat jy van nie vir 'n dag of 2 nie, die prokureur se dagboek is vol, hy's eers oor 2 maande weer beskikbaar. So wen hulle letterlik 'n jaar of 18 maande. Maar wanneer die verhoor eers begin het, en ek kan nou praat van Mpumalanga, ek het gehoor dat nie al die provinsies is so gelukkig nie. Ons in Mpumalanga het 'n absolute wonderlike polisieeenheid gehad, 'n veediefstal eenheid wat toegewys was vir bedreigde spesies. Hulle bevelvoerder was kolonel François Vermaak, 'n pyppolisieman met 'n pypspan. Ons was ook bevoorreg om 'n baie goeie verhouding met die veldwagters op die grond te hê. En ons het hulle letterlik opgelei en verduidelik. Dis die moets en die moenies. Moet asseblief nie jou meer verloor. Ek bedoel, ek kan my nie indink jy staan langs 'n renoster wat nog leef, wie se oë uitgekap is, en jy het 'n ou gearresteer en jy het nie die begeerte om hom 'n klap of 2 te gee nie. En ons moes hulle leer, jy weet, hou jou meer in toom, hou by al die wetlike vereistes, want alleenlik wanneer jy binne daai vereistes werk, kan ons vir jou skuldig bevinding kry. En die veldwagters se getuienis is met die tyd ook so geslyp, dat hulle baie goeie hofgetuies geword het. En die voordeel was ook kontra teen wat mense daar buite glo. Hulle loop nie en soek vir stroopers en dan vermoor hulle letterlik. Die stroopers is altyd gewapen en hulle skiet op die veldwagters, rig die vuurwapen op die veldwagters en weier om die vuurwapens neer te sit. So jou veldwagter hoef nie 'n vreeslike gesofistikeerde getuie te wees nie, hy vertel net die ware storie. Dan het ons goeie ondersoekbeampte gehad waarvan ek reeds gepraat het, en toe het ons 'n baie goeie verhouding opgebou met die Forensiese Wetenskap Laboratorium in Pretoria van die polisie. En toe het Dr. Cindy Haper natuurlik van Onderste Poort gekom, wat 'n storie vir 'n ander dag is, wat mos die deurbraak gemaak het om renoster DNS uit die horings te onttrek. En as jou ketting was, jy het jou veldwagter wat getuig, jy het die horings en of die vuurwapen is herwin. Jou ondersoekbeampte het sy werk gedoen en behoorlike verklaringe geneem. Cindy Haper sê die horing wat by die stroper gekry het, se DNS stroop met die van die karkas. Dan is 'n skuldigbevinding nie moeilik nie, maar dit is al die hekkies wat jy moet oorkom voor jy uiteindelik met die meriete van die saak kan begin, wat dit moeilik gemaak het. En dan moet ek ook sê, ek praat vir myself, maar ek praat ook vir die hele res van die span. Dit is emosioneel ongelooflik dreinerend. Jy raak vuisfoos en jy raak kwaad, jy raak gefrustreerd, jy raak moedeloos. Party oggende is jy net nie lus nie, jy staan op en jy doen dag vir dag, sien jy hierdie dinge en hierdie mense. Maar op meriete, ons was gelukkig, ek en my kollega Isabeth RW, ons het 'n 100% skuldigbevindingssyfer in Skukuza gehad, en toe ek daar weg is, het ek vir Lot en Giba opgelei, my opvolger, en ek is baie trots om te sê dat Lot nog steeds die 100% skuldigbevinding syfer handhaaf in die Wildtuin. So ja, dis 'n moeilike pad, emosioneel en tydsgewys, maar dis doenbaar. Ons het bewys dis doenbaar. Ansie, 'n ander vraag wat ek het, en ek weet nie of dit moeiliker is in so 'n geval nie, maar jy het nou verduidelik om 'n stroper, die ou wat nou fisies die werk doen op die grond, maar om 'n kingpin, soos Joe Nyalunga, maar om so iemand nou, jy weet, skuldig bevind te kry, dit is seker baie moeilik. Dis moeiliker, want dis hoekom hy 'n kingpin in aanhalingstekens genoem word. Hy sit net by die huis, trek die toutjies en maak nie telefoonoproepe,
maar hy maak nie sy hande vuil nie. Dit is ook nie eers altyd, ons is gelukkig, soms is ons gelukkig, dit is ook nie eers altyd dat hy die renosterhorings byvoorbeeld in sy huis hou nie. Soms kry jy dit in hulle huise, maar dit is 'n heeltemal 'n ander tipe ondersoek. Dis eintlik 'n proaktiewe ondersoek. Dit begin gewoonlik by jy het 'n stroper wat jy vang wat bereid is om vir jou inligting te gee en wat bereid is om saam met jou te werk. En met die inligting wat die polisie dan daar versamel, kan hulle letterlik 'n multidissiplinêre projekspan saamstel. Dan infiltreer hulle dikwels 'n polisieagent wat letterlik by die syndikaat infiltreer, asof hy een van hulle is. Daar word selfoondata beskou, daar word na bankrekenings gekyk, buitengewone groot bedrae wat inbetaal word. Dis nou, die modewoord is op hierdie stadium is lewenstyl audits. Daar word gekyk, hierdie ou leef die lewe van 'n miljonair, maar as jy gaan kyk, het hy een vragmotor wat sand ry, sulke tipe goed. So dit is 'n langtermyn ondersoek wat baie geduld, baie selfbeheersing, baie geld en baie tyd vra. Dit is nie so maklik nie. Dit is so maklik vir die publiek daar buite om te sê, maar hoekom vang julle nie net die mense nie? As dit maar so maklik was, dan het ons mos nou lankal renosterstropery uitgeroei. Hulle is slim, hulle is slie, en ongelukkig het hulle tentakels. Hulle het tentakels, korrupte amptenare in die polisie, in die veldwagters, in die aanklaers, soms in die voorsittende beamptes, in al daai geleedere. Het hulle mense wat saam met hulle werk, wat hulle beskerm en wat vir hulle touwtjies trek en wat die goed moeilik raak. Dossiere raak weg, klagstate raak weg, bewysstukke raak weg. Jy kry nie, die bankrekening inbetalings word skielik gestop, want die kontak met die bank het vir hom laat weet, die polisie het kom vra, hulle wil insaai in jou bankrekening. So, dit is so maklik vir die publiek daar buite om vingers te wys en te kritiseer, maar as jy aan die binnekant is en jy sien die geld en die tyd en die moeite wat daar ingaan, dis heeltemal 'n ander storie. Daarom het ek 'n bittersagte plek vir die polisiemanne wat se harte nog op die regte plek is, wat dag vir dag hierdie stryd stry, ten spyte van, jy hoef maar net sommer op Marula Media se kommentare te kyk, op enige kommentare, die absolute uitgelewerdheid wat hulle het aan die publiek se kritiek. Ek sê nie die publiek se kritiek is ongeregverdig nie. Natuurlik is daar korrupsie, natuurlik is daar slegte en lui polismanne, aanklaers, landdroste, onderwysers, wat ook al. Maar om almal oor dieselfde kam te skeer, is onregverdig as hulle enigstens weet wat werklik in so 'n projek ondersoek aangaan. Ansie, jy het nou so geraak aan die emosionele tol wat dit eis om eintlik vir die hele span. Maar as 'n ding gebeur soos die moord op Leroy Brouwer, dit moet geweldig demoraliserend wees. Die moord op Leroy Brouwer was 'n ongelooflike seer ervaring vir ons almal. Leroy Brouwer was die ondersoekbeampte, die saak waarin ek later aangekla het, was die saak waaroor hy vermoor is. So ek het Leroy baie goed geken, almal van ons. Ek sê baie vir mense, die Renoster familie, daai mense is nader aan jou as bloed. Want jy sien goed en jy beleef goed wat jy nie eers by jou huis met jou mense wil gaan deel nie, omdat dit te gruisam is. Leroy se moord het ongelooflike hartseer en tragedie gebring. Dit het vrees gebring by mense. As hulle vir Leroy kon uitvat, dan kan ek volgende wees. Dit het huiwering gebring by sommige mense. Moet mens nog hierby betrokke raak? Dit het vir myself het dit vrees gebring. Ek is baie in my lewe opgepas deur leiwagte en deur die polisie, omdat ons weet waartoe hierdie mense in staat is. Maar ja, die demoralisering is erg. Dis 'n kwessie van jy bevraagteken ook jouself. Ek weet die span wat sy moord ondersoek het hulle self ongelooflik bevraagteken. Hoekom kon ons nie meer doen nie? Hoekom het ons dit nie sien kom nie? Hoekom het ons nie liewer probeer om meer arrestasies te maak nie? Sinnelose vrae wat jou nêrens bring nie.
En dit put jou emosioneel absoluut uit. En dis dan wanneer daai band inskop. En nogal die span waarin ek gewerk het, die spanne in Mpumalanga waarin ek gewerk het, en dit is persoonlike oortuiging, ek dwing dit op niemand af nie. Ons het baie vinnig geleer dat jy kan hierdie werk net aanhou doen met die genade van die Here. En as jy nie kan vashou aan iets nie, en in ons geval aan jou geloof en aan die Here, dan kom jy nêrens nie, en dan gee jy eenvoudig heeltemal in. Ek is 'n kind van die Here en ek het dikwels as ek in die wildtuin inry vir nog 'n renosterstroopsaak en is nog droog in die wildtuin. Dan het ek dikwels gevra, Here, maar waar is jy? Ek het baie na Susan Boyle se musiek geluister. Die lied van You Must Be There. Sê sy, wat is dit, Here, wat jy nog wil hê? Wat is dit in my ignorance wat ek nie sien nie? Dis vir my verskriklik 'n mes in my hart om te bevraagteken of u ooit daar is, maar waar is u dan? Jy kom by daai punt ook. Maar dan dra die span mekaar en dit is nou regtig soos the boy, the horse, the mole sê, what do we do when our hearts hurt? We wrap them in tears and friendship until we feel better. So jy kom maar deur, maar ja, jy betaal 'n prys daarvoor. Ek dink aan my lewe in baie verskillende fasette, maar een van die goed wat ek altyd dink aan my lewe voor ek met renosterstropery te doen gekry het en my lewe daarna. Jy's nooit heeltemal dieselfde nie. Jy staan by Leroy se kus en jy sit 'n roos op sy kus neer. Dis deel van jou nie bloedfamilie. En môre moet jy aangaan nie met terug gaan hof toe, maar jy doen dit onder andere vir hom en vir mense soos hy. Asof stroopers en misdadigers nie genoeg is nie, was daar ook 'n soort van geveg teen die stelsel, en dit is, julle het dit reg gekry om Skukuza streekhof 'n renosterstroophof te maak, en toe moes julle eintlik soort van teen die stelsel weer beklei toe daai hof soort van toegemaak is en julle moes julle Lydenburg toe gaan. Ja, die oopmaak van Skukuza streekhof was 'n stryd op sy eie. Die streekhof-president van Mpumalanga was hewiglik teen die vestiging van die hof gekant. En uiteindelik is die hof gestig met behulp van die destydse regter-president van Mpumalanga, regter Francis Legodi. Hy het toe die finale opdrag gegee, die hof sal nou gestig word. Ons het byvoorbeeld, toe ons hier met die hof begin, was daar geen logistieke ondersteuning nie. Ons is net eenvoudig, ons het ons teen mure vasgeloop. Ons het gesukkel om 'n stenograaf te kry om die hofmasjien te werk. Dit was 'n stryd om 'n tolk te kry. Ek onthou, ek het die vorige dag Lydenburg toe gery om 'n hofboek te gaan haal. Ons het nie eens 'n hofboek gehad nie. En dit was hierdie openlike vyhandigheid van haar kant af en ook natuurlik van die prokureur se kant af, want hulle wou nie die hof daar hê nie. Die rede hoekom ons die hof daar wou hê, en miskien moet ek iets daaroor sê, was dood eenvoudig, die hof, of dit op Mala was, waar dit op 'n stadium was, en of dit in Lydenburg, nou Mashishini was, en of dit op Nelspruit was, het beteken, die veldwagters moes ure ry hof toe, want ons moet in gedagte hou, dit neem hulle 'n uur of meer om net uit die wildtuin uit te kom, omdat hulle mag 65 km/h ry, maar dit is nog steeds stadig. Dit het hulle tyd gekos, dit het ongelooflike moeite gekos. Soms was daar nie vervoer nie, dan het hulle op 'n huurmotor geklim, dan sit hulle saam met dieselfde stroper of sy familie in die huurmotor waarmee hulle hof toe gaan, sulke dinge. Hulle is geteiken by die howe. En dit was net eenvoudig bloot, ook vanuit praktiese oorweging tydsgewys, was dit net meer sin gemaak vir 'n landdros, 'n aanklaer, 'n tolk en 'n stenograaf om te ry, in plaas van vir 20 getuies om na Verhoewe toe te ry. Dit was die hele motivering. En dan die ander motivering was die ou beginsel van take the law to the people. Ons het gevoel die renosters word in die Kruger Wildtuin gestroop, wel meeste van hulle. En waarom kan ons nie daar die sake aankla, daar waar die gemeenskap van die Wildtuin, die mense wat daar woon, is tog ook op 'n manier slagoffers. En ons het net gevoel hulle het dit verdien om ook
to take the law to them. En die hof is toe oopgemaak. Dit was 'n voortdurende stryd. Ons het 'n wonderlike streeklanddros gehad wat ons landdros daar was, Dr. Andries Lamprecht. Hy het geweldig stres gehad, teenstand gekry vanuit baie oorde. En ongelukkig is hy gediagnoseer met kanker en is hy omtrent 18 maande na die hof oopgemaak het, is Dok oorlede. En toe kort na Dok se dood het die streekhof-president toe eenvoudig net eensydig die hof toegemaak. En die sake toe nou Mala toegeskuif. Nou Mala is 'n landelike hof. Ek weet nie hoe goed ken jy die wêreld nie. Jy ry Mala toe, jy ry Nelspruit, Witrivier, Bosbokrand, jy draai regs by Dwarsloop en dan is die hof nog ongeveer 30 km daarin met 'n paadjie. Toe moes ons Mala toe gaan. Maar ons het van die begin af net gesê, ons kan dit nie net so los nie. En ons het dit begin dryf ek was toe die aanklaer wat die ongelukkige wenner was, om 'n aansoek te bring om die hof te heropen. Ons het besluit, ons gaan in die streekhof self eers aansoek doen om sake oor te plaas. Die hof is nooit gesluit nie, die sake is net weggevat. En die oggend toe ek by die hof kom om die aansoek te bring dat die sake teruggeplaas word Skukuza toe is die spesifieke streekhof-president wat die hof toegemaak het, toe is sy die landdros op die bank. En sy het toe die aansoek van die hand gewys, en ek moes toe 'n beëdigde verklaring maak. Die DOV het toe die saak na die Hooggeregshof geneem, waar die Hooggeregshof van Nelspruit ons toe gelyk gegee het en gesê het, die hof moet oop. Daar is toe deur die streekhof-president en van die prokureurs is geappeleer en uiteindelik het die saak in die konstitusionele hof geëindig en het die konstitusionele hof beslis. Die hof sal oop bly. En toe het die hof oop gebly, maar ongeveer 'n jaar gelede was daar toe weer 'n poging om die hof toe te maak. En het sy weer die hof probeer sluit, maar die nuwe regter-president was op hoogte van die situasie en die poging het ook nie geslaag nie en soos wat ek vandag hier met jou sit en gesels, is die streekhof in Skukuza steeds oop en in werkende toestand. Maar dit verstom my hoekom sy dit gedoen het en herhaaldelik doen as dit nou op appel en grondwethof toe en nou weer. Wat die motivering was, weet ek nie en ek wil ook liewer nie 'n mening daaroor uitspreek nie, maar die verduideliking was, die hof is nie geskik nie. Dit is nie groot genoeg nie. Daar is nie konsultasiefasiliteite vir die prokureurs nie. Daar is nie voldoende badkamergeriewe nie, wat nie die waarheid was nie. Ja, dit was klein en dit was primitief, maar intussen tyd het die ereveldwagters toe 'n skenking gemaak en hulle het toe in samewerking met Sanparke en ander privaat organisasies het hulle toe 'n konsultasiekamer aangebou, hulle het 'n kombuis aangebou, hulle het 'n getuie wagkamer aangebou en toilette en badkamers. So toe daardie verduideliking het toe heeltemal verval. En op die stadium wat die verduideliking was, die toilette werk nie goed, daar is nie genoeg toilette in Skukuza nie, toe dit Mala te geskuif is, was dit ironies, het Mala nie eers water gehad nie. Maar dit was die verduideliking dat dit fisies nie geskik is as 'n hof nie, wat uiteindelik toe nou bevind is deur my beëdigde verklaring, deur besoeke van verskeie mense aan die howe. Ek vermoed ook, ek weet nie, ek dink daar was video's en foto's wat seker maar geneem is van die hof, maar daar is toe bevind die fasiliteit is voldoende. Jy het nou nog genoem van beamptes wat soort van omgekoop word, selfs mense wat by die bank werk. Ek neem aan, daar moet by die lughawens en so aan ook mense wees wat help, want dit moet 'n hele ketting wees. Maar daar's dikwels bespiegeling oor politici en nou sonder om name te noem, dink jy daar's dalk waarheid in die bespiegeling dat politici betrokke is? Daar is waarheid in die bespiegeling dat politici betrokke is. Ons het baie goeie inligting daaroor van tyd tot tyd gekry. Ongelukkig is inligting nie genoeg nie en ons het maar 'n gesegde, is een ding om iets te weet en 'n ander ding om dit te bewys. Maar daar is definitief
daar is of was betrokkenheid van politici. Die stroopers, soort van die hoër, die vlak 3 soos jy dit genoem het, en die mense op die grond en tussenin, is dit bloeddorstige, gevoellose mense, of is dit desperaatheid, of is dit maar 'n kombinasie? Ek moet nou versigtig wees in my antwoord, want as ek jou nou moet antwoord as 'n aanklaer wat die fotos van die tonele gesien het, moet ek vir jou sê hulle is bloeddorstig en harteloos. Maar as 'n objektiewe aanklaer wat ook in die howe gestaan het en ons doel was nie om die stroopers te vernietig nie, ons doel was om geregtigheid te kry. En dikwels wanneer hulle skuldig bevind is hulle geroep om te getuig en dan het hulle nou vir die hof kom sê hoekom hulle dit gedoen het. En baie van hulle het gesê dat ek woon in Mosambiek, ek het nie werk nie, ek het 'n groot familie en ek het dit gedoen om kos op die tafel te sit. So dit is 'n mengsel van desperaatheid, maar een van die goed wat ons baie in die howe betoog het en wat ek regtig in my hart al die tyd glo, there's a difference between need and greed. As jou familie nie kos het nie en jy wil kos op die tafel sit, dan kom stroop jy 'n rooibok of selfs 'n buffel en jy vat die vleis terug. Of jy sny 'n bout uit vir jou familie dat hulle iets te eet het. Dan kom stroop jy nie 6 of 4 of 3 renosters en verkoop die horings en hou aan terugkom nie. Op die stadium wat ek daaraan gekla het, dit het later na die einde toe van my tyd daar het dit 'n bietjie verander, maar in die beginjare was, ek weet nie, 95% van die stroopers het oorgekom van Mosambiek af. En dan was daar van hulle wat gesê het, ek het 'n werk, maar my werk het te min betaal om werklik vir my familie te sorg. Nou, vanuit 'n oogpunt van die reg, die ekologie, die emosie, die verstand, die hart, wat jy dit ook al wil noem, kan dit nooit geregverdig word dat omdat jou salaris te klein is dit dan nou maar reg of regverdigbaar om 'n renoster te kom stroop nie. Maar daar was ook werklik van hulle die gehardes. Een van die mense wat ek aangekla het, was 'n bevelvoerder, 'n oud bevelvoerder, 'n oud senior offisier in die Mosambiekse weermag. Ek kan nie onthou, hy het vir een van die twee 'n groot vryheidvegters het hy geveg. En hy en sy seun en sy broer se seun is toe in die Wildtuin gevang en hulle het 4 renosters geskiet, 2 ma's en 2 letterlik babas. En toe hulle hof toe kom ek begin toe met sy kruisondervraging, toe sê hy vir my, ek wil net vir jou sê, jy kan maar vir my vra net wat jy wil, ek is in Oos-Duitsland opgelei in ondervragingsmetodes en in lyftaal en in teenondervragingsmetodes. Jy gaan my nie breek nie. Nou ja, nodeloos om te sê, gebreek of nie, hy is toe ook skuldig bevind, hy en die 2, en hy is toe uiteindelik effektief 47 jaar tronk toegestuur. Maar hy het sy weermagpensioen gehad, sy seun het gewerk, die broer se seun het gewerk. Daardie was absoluut, ek wil dit hê want ek is gierig en ek gee nie om wat se tragedie ek vir diere en vir die natuur skep om dit te kry nie. Maar mense soos hy was die uitsondering. Die meeste was, ek kan nie sê hulle het soos bloeddorstige mense gelyk nie. Wat ek wel sal sê, meeste van hulle kinders van die veld, weet om te oorleef in die veld. Die klassieke stroper het ook 'n klassieke profiel, 'n bottel water, Portugese brood of pua soos dit genoem word, dikwels dagga, want dit gee vir hulle uithou vermoë wat hulle rook, 'n byl, 'n mes, 'n vuurwapen en dikwels 'n ekstra stel kouse want hulle het agtergekom die veldwagters volg die spore en dan trek hulle kouse oor hulle skoene wanneer hulle die renosters volg en van hulle oorleef tot 4-5 dae tot 'n week bly hulle in die wildtuin totdat hulle 'n renoster kry voordat hulle teruggaan. So kinders van die veld, geharde mense. Ons het hier en daar 'n jong kind gekry, of nou nie 'n kind nie, maar 20 jaar oud, 21 jaar oud,
wat meestal dan vergesel was met van ouer stroopers. Maar ja, 'n sekere profiel verseker. En dan het ons altyd gevra, as hulle nou bereid is om te getuig voor vonnis, aan wie het julle die horing verkoop? En hulle wou nooit die werklike naam gee nie. Hulle het altyd gesê, ons weet nie wat sy naam is nie, ons ken hom as king of prins of wat ook al. Baie min van hulle was bereid om werklik saam te werk en te sê, ons het dit verkoop aan X, Y of Z. Daar was gelukkig 'n paar, maar die meeste wou nie. Paar jaar terug, ek kan nou regtig nie onthou lank terug nie, het Buxviljoen dink ek nog vir Beeld 'n berig geskryf en jy het ek weet nie of jy betoog het of verswarend of so nie, maar dat daar dorpe in Mosambiek is wat se hele ekonomie op renosterbloed gebaseer is. Ja, daar's 2 dorpies naby die grens, Masingir en Magoed. En die renoster kopers daar is die helde van die dorp. Hulle het byvoorbeeld, hulle sal 'n kleuterskool bou, of hulle sal die straat laat teer, of hulle sal in die kroeg sê, hoorie, ek het nou vandag so goeie geld gemaak, ek koop vanaand vir almal, die drank is op my. Hulle ry met die luukse voertuie, hulle het die baie geld, hulle die leefwyse. Hulle word absoluut in daai dorpies word hulle as 'n ek wil eintlik nie eens vir hulle in hom in dieselfde asem noem nie, maar hulle word as 'n tipe van 'n Robin Hood beskou in die 2 dorpies. Daar is meer van hulle, maar spesifiek Masingir en Magoed. Ansie, jy het nie net renosterstropers aangekla nie. Ek weet daar's van Itermagoe en al sulke, ek weet nou nie hoe baie bushmeat aanklagtes daar gekom het nie, of gevang is, mense wat gevang is nie, maar jy het ander bedreigde spesies ook aangekla. Ja, ek het ander bedreigde spesies ook aangekla. My eerste groot georganiseerde misdaadprojek, nadat ek as aanklaer by hulle begin werk het gegaan oor broodbome. Die broodbome is eintlik so 'n onderspeelde, afgeskeepte smokkelary wat miljarde rande wêreldwyd beloop, nie eers net miljoene. En hulle word ook uitgewis. Daar is ongeveer 11 endemiese broodboomspesies in Mpumalanga, wat net in Mpumalanga op die hele aardbol voorkom. En van hulle is reeds uitgesterf in die natuur, as gevolg van stropery. Mense wat geld maak, enerzijds om dit uit te voer, Amerika is 'n baie gewilde uitvoermark, maar anderzijds ook, ek het een keer 'n Afrikaanse blanke man aangekla wat van broodboom smokkelary, en hy het gesê, as die broodboom gogga jou gebyt het, is dit 'n groter verslawing as drank of dwelms. So ja, ons het 'n groot broodboomprojek gehad, projek Inyati, wat ons aangekla het. Ek het Itermagogs aangekla, 'n hele paar van hulle. Ongelooflik gelukkig en wonderlik as die ondersoekbeampte jou bel en hy sê die Itermagog leef nog. Baie hartseer as die Itermagog dood is. Jy weet, hulle is krities bedreig. Hulle is veel meer bedreig as selfs die renosters. Ons het van tyd tot tyd, ek het 'n paar leeubene aangekla. Hulle is nou nie krities bedreig nie, maar luiperd, ek het 'n luiperd aangekla. En dan het ons een keer 'n persoon gehad wat voeltjies, bedreigde voeltjies in sy kouse verpak het, wat op pad daarmee was Oliver Tambo lughawe toe. En hy is toe 'n beriggewer het die inligting gegee en hy's by Middelburg afgetrek by die tolhek en ons het hom toe aangekla. So ja, ek het met verskeie bedreigde spesies gewerk. Ek het een perlemoensaak aangekla. Wat vanselfsprekend nie uit Mpumalanga uitgekom het nie. Hulle is gearresteer in die Laagveld met die sakke perlemoen by hulle. So toe kon ek ook nou sien hoe lyk perlemoen, en wat nogal lekker is, of eintlik ja, lekker met 'n traan. Een van die perlemoenskulpe het die ondersoekbeampte toe vir my gehou, en die is nou vandag nog by my in die huis. En elke keer as ek die groot perlemoenskulp sien, dan onthou ek het een perlemoensaak ook in my lewe aangekla. Het jy ooit moedeloos geword? Ek het baie my lewe moedeloos geword. Oor renosterstropery, maar ook oor ander goed, oor dwelms, oor korrupsie, oor eintlik enige georganiseerde misdaad. Dan vra jy jouself af, jy staan dis gewoonlik wanneer jy moeg en bietjie uitgewas is en bietjie uitgemergel is na 'n paar groot moeilike dae,
Dan staan jy in die oggend op en dan sê die duiwel vir jou, ag, maar weet jy maak in elk geval geen verskil nie. Hoekom probeer jy nog? Jy maak tog nie 'n verskil nie. En toe het 'n baie wyse polisieman eendag vir my gesê, daar is iets wat jy moet aanvaar. Jy kan nie op jou eie 'n verskil aan die groot prentjie maak, maar jy kan aan die klein prentjie 'n verskil maak. En elkeen van ons wat aan die klein prentjie 'n verskil maak, help om aan die groot prent 'n verskil te maak. Maar ja, die moedelose daad gekom. Ek het baie dae as ek Skukuza toe ry het ek gehuil. Ek het nooit voor mense gehuil nie en ek het ook nooit in die hof voor beskuldigdes gehuil nie, maar jy huil van moeg en van moedeloos en van bang en van frustrasie. So ja, die moedeloosheid kom en ek wil dan nou graag generaal Jooste, wat 'n ongelooflike groot rol gespeel het om die veldwagters te slyp in die Wildtuin tot wat hulle vandag is. Generaal Jooste het altyd gesê die korrekte antwoord is, want die vraag is mos altyd wen julle die stryd. En dan het hy altyd gesê nog nie. Dit was die een ding wat my altyd aan die gang gehou het en dan het ek 'n ander kollega gehad wat in die narkotika bureau was en hy het altyd gesê ons verloor uiteindelik die stryd. Maar die troos is ons verloor dit baie stadig. So dis die realisme. Jy moet glo dat jy 'n verskil maak. Ek moes aanhou glo ek maak 'n verskil. Ek moes aanhou glo vir elke stroper wat 40 jaar tronk toe is, het ek 'n verskil gemaak. As jy nie daai verskil in daai verskil meer glo nie, dan is die werk nie meer vir jou nie. Ek het ook 'n ander ding beleef wat ek nou maar kan deel. Een van die eerste goed wat ek geleer het toe ek begin aanklaat, ek het 'n jong seun van 14 jaar aangekla wat 'n fiets gesteel het. En hy skuldig bevind en hy het, soos wat ons daai tyd gesê het, hy het laaitjies gekry. Hy het 3 houe gekry by die polisie. Daai tyd kon die landdrosste nog lyfstraf oplê. En toe kry ek nou die kind so jammer en ek is toe nou half tranerig op nou maar nog bloedjonk. En toe sien die landdros ek is tranerig. Toe roep hy na my na sy kantoor toe sê hy nou vertel my. Toe sê ek gaan nooit 'n suksesvolle aanklaer wees nie. Ek is 'n sussie, hier huil ek dan nou oor 'n beskuldigde. En toe sê hy vir my, die dag as jy alle menslike empatie vir ander mense, insluitende beskuldigdes verloor het, moet jy nie meer hierdie werk doen nie. En ek het later in Skukuza hof gesit en dan kom hulle in, of ek het in Nelspruit gesit en die Chinese kom in wat die dwelm smokkel. En vir al die stroopers dan's die een se been geamputeer en die ander een se arm is geamputeer want jy loop nou nie onder 'n R1 deur en jy kom ongeskonde daarvan af nie. En dan het ek hulle so gesit en kyk en dan het ek besef ek het in my hart nie 'n greintjie gevoel of simpatie vir jou nie. Ek voel vir jou niks. En as jy daai punt bereik, is dit ewe gevaarlik as wanneer jy moedeloos raak. Maar genadiglik, die Here ruk jou weer terug en hy maak vir jou oë oop en hy bring jou weer 'n bietjie aarde toe en dan praat jy bietjie met jou ander familie, die misdaadfamilie en jy kom praat bietjie by die huis en jy skep weer 'n bietjie asem en jy sit bietjie in die stoel by die huis en dan môreoggend voel jy beter en dan gaan jy terug en dan gaan jy weer aan. Gaan jy dit mis? O ja, ek mis dit al klaar. Ek mis dit. Ek besef daar's 'n tyd om te kom en 'n tyd om te gaan. Ek aanvaar dit ook so, dit is die sirkel van die lewe. Maar ja, ek mis dit. Ek is gelukkig nog 'n bietjie betrokke. Ek het nou al lesings gaan gee by 'n konferensie en ek gaan nou weer Gauteng, Pretoria toe vir 'n ander konferensie en ek is gevra om te kom lesings gee in Johannesburg. En die veldwagters het gesê hulle wil my gebruik, so ek is nog betrokke. Die polisiemanne bel my nog aan mekaar. Aanklaers bel my nog baie om raad te vra. En ek gee nog raad. Ek het vanoggend vir 'n kollega gesê, hulle gaan sit daarom nou nie die dag as jy aftree en dan onttrek hulle met 'n suigpyp al jou kennis van 40 jaar uit jou kop uit en jy skielik 'n idioot nie. So ja, ek is nog 'n bietjie betrokke. Ek is ook nog informeel by 'n baie groot saak betrokke wat ons binnekort gaan begin aankla, 'n groot reeks verkrachtingssaak. Maar ja, ek mis dit. Nie elke dag nie. Dit is soms lekker om 11 uur saam met my man te gaan koffie drink en in die winkels te loop en nie skuldig hoef te voel jy moet eintlik by die kantoor wees nie. En dis lekker wel die een ding vir wie dit in ons huis vir wie dit baie lekker is die klomp troeteldiere. Dis lekker om tyd met jou diere te spandeer en om tyd in jou tuin te spandeer en
en net te wees, 'n bietjie net te wees. Maar nee, ek mis dit. Ek kan nie daaroor jok nie. Van my matriekmaats, ons het 'n matriekgroep, het vir my gesê, hoorie, dit is die wonderlikste dag. Jy gaan dit sien. Nou, ek hoop ek gaan dit nog sien, anders moet ek vir jou sê, my matriekmaats het vir my gelieg, maar ek sal ook nou maar sê, soos generaal Jooste, ek sien dit nog nie. Ansie, ek is seker jy gaan nie die leiwagte en die doodstregemente en so mis nie. Maar waaroor is jy spyt? Spyt. Ek kan nou vir jou iets sê waaroor ek spyt is op 'n ligte noot. Ek het 'n man aangekla wat mense beduiwel het met grafstene. Uit gesê hy sit grafstene op en dan het hy nooit die grafstene opgesit nie en toe kla ons hom aan van bedrog. En voortvarende jong Ansie het hom toe nou van bedrog aangekla en toe aan die einde van die dag toe bewys Ansie diefstal en nie bedrog nie. En toe betoog ek, maar ek vra nou maar net 'n skuldigbevinding aan diefstal. En net om toe nou agter te kom, diefstal is nie 'n bevoegde uitspraak op bedrog nie. Ek was oortuig dit is. So ek is spyt ek het nie die strafproseswet gaan lees en dit vroeër uitgevind nie. Spyt, miskien spyt dat ek soms my huis afgeskeep het, my man afgeskeep het, my persoonlike lewe afgeskeep het. Spyt dat jy jou stokperdjies verloor het langs die pad, want daar's nie tyd vir stokperdjies nie, maar niks van daai spyt is so groot dat ek kan sê, as ek weer 'n keuse gehad het, sou ek dit anders gedoen het nie. In my werk, ek is nie spyt dat ek nooit 'n landdros geword het of dat ek nooit privaat sektor toe is nie. Baie mense in die privaat sektor het die idee dat aanklaers is prokureurs wat te dom was om dit in die privaat praktyk te maak. Nou ek wil tog net sê, dit is regtig nie die geval nie. So miskien moet jy my liewer vra waaroor is ek nie spyt nie. Ek is nie spyt dat ek nie regbank toe gegaan het nie en ek is ook nie spyt dat ek nooit privaat praktyk gegaan het nie, maar in my loopbaan oor min goed spyt. Ek is spyt dat ek was in 'n motorongeluk, 'n buffel het voor my ingehardloop in die Wildtuin terwyl ek aan diens was. Ek is spyt dat ek my rug seer gemaak het en nou een of ander tyd 'n rugoperasie moet kry, maar ek sê dit eintlik so tong in die kes. Nee, ek is oor min goed in my werk spyt. En waarop is jy trots? Ek is trots dat ek my hele loopbaan elke dag kon sê, ek het gedoen wat ek glo reg is. Ek het ook senior aanklaer was, het ek altyd vir die aanklaers gesê, jy neem verkeerde besluite, ons neem almal verkeerde besluite. Die vraag is nie of jou besluit verkeerd was nie, die vraag is, as jy in die aand in die bed lê en die lig is af en jy lê met jou hande so onder jou kop en jy kyk so bietjie op na die dak, en jy dink terug aan die dag, of jy vir jouself kan sê, op die oomblik toe ek die besluit geneem het ek bona fide geglo, dis die regte besluit. As dit in retrospeksie die verkeerde besluit is dit reg so, solank jy bona fide was. En ek kan sê dat ek my loopbaan so hanteer het. Ek het nooit iemand kwaadwillig aangekla nie, ek het nooit, ek hou nie van Engels en Afrikaans te mekaar praat nie, ek hoop jy het dit gehoor, maar as ek nou die woord kan gebruik, ek het nooit iemands geframe, soos die polisiemanne sê nie. Ek is trots op die manier wat ek 'n aanklaer was. Ek is trots om te kan sê dat 'n doodgewone aanklaer in 'n doodgewone plattelandse dorp wat uit 'n piepklein skooltjie in af die plaas gekom het, vandag kan sê ek het 'n paar goed in my lewe bereik. Een van my dierbare base in Pretoria het vir my gesê, toe ek uiteindelik weg is uit Skukuza en DOV toe is, het sy vir my gesê, hou nou op om hartseer te wees dat jy weg het uit Skukuza. Your legacy is the Skukuza Regional Court and what happened there. Ek is trots daarop. Ja, ek kan nie vir jou een spesifieke ding ek het baie toekennings en sertifikate gekry. Dit was my lekker natuurlik. Ek is trots daarop ook, maar dis nie regtig my trots is dat ek vandag kan sê ek het gedoen wat ek glo roeping was om te doen en ek het dit goed gedoen. Dis omtrent die beste wat ek wil sê oor trots. Wat verveel jou of wat is vir jou oneindig oninteressant? Ek weet nie wat is die Afrikaanse woord nie. Ek wou graag die Afrikaanse woord gebruik, maar ek weet nie nou wat is die Afrikaanse woord nie. Window shopping verveel my eindeloos. Iets wat baie lank vat, verveel my eindeloos. As ek nou begin aan iets werk, dan moet dit klaar kom. My aandagspan, ek weet nie, miskien was ek 'n ADHD kind, ons is sommer net as stout beskou as ons so was, maar
My aandagspan is nie kort nie. Langdurige niks doen verveel my. Realiteitsprogramme soos Survivor verveel my. Wat verveel my nog? Mense wat net small talk kan maak. Mense wat net oor deuitjies en daadjies kan gesels en wat net kan vertel. En vrouens verveel my wat net bekommerd is oor die kleur van hulle lipstifie en of hulle 2 kilogram verloor het en of hulle naels die regte tekstuur is. Ek sê nie dis verkeerd om so te wees nie. Dit verveel my. Vir my gaan die lewe oor ander dinge. Ek het vriendinne wat so is, wat liewer kaal uit die huis uit sal gaan as sonder gremering. En is reg vir hulle, maar dis nie reg vir my nie. Dit beïndruk my nie en dit verveel my. Ansie, baie dankie vir jou tyd. Dit was regtig waar maatloos interessant en baie lekker om met jou gesels. Baie dankie. Dankie dat jy saam geluister het. Daar is elke Dinsdag 'n nuwe gesprek met ons land se nuusmakers, planmakers, bekendes en berigtes. Onthou om die follow knoppie te druk en as jy die gesprek geniet het, 5 sterre te gee. Kom gesels elke Dinsdag, Land en Sand.